In 'n baanbrekende ontwikkeling wat moontlik binnekort in regshandboeke opgeneem gaan word, blyk dit dat protection orders in Postmasburg dalk 'n nuwe geheime kriteria het. Dit werk glo beter afhangend van wie jy is. Horizon Media het vroeër vanjaar berig oor 'n man wat gewapen met iets wat die wet 'n protection order noem, by die plaaslike polisie opgedaag vir hulp. Ongelukkig het hy gou besef dat papier nie altyd mag het nie, veral nie as dit in die verkeerde hande is nie. Na bewering is hy vriendelik of dalk vinnig gewys dat die reg soms interpretasie verg. Die man het intussen sy saak hoor opgeneem na die nasionale polisiekommissaris, want as die plaaslike weergawe van die wet nie werk nie, probeer 'n mens maar die deluxe edition. Intussen het Horizon Media self gaan vra hoe dinge eintlik werk. Die beheeraanklaer by Postmasburg Hof het kalm verduidelik dat die wet geen onderskeid tref tussen mans en vroue slagoffers nie. 'n Beskermingsbevel is vir almal bedoel. Ja, almal. Maar Postmasburg polisie het hul eie wet of hul eie verstaan van die wet as dit by manlike slagoffers kom. En dit is nie die eerste manlike slagoffer wat in trane by Postmasburg polisie om hulp gaan aanklop het nie. 'n Beskermingsbevel is 'n bevel wat 'n applikant soek en die hof nader om beskerming te kry teen 'n persoon wat hy en sy in 'n direkte verhouding is. In Engels noem ons dit 'n domestic relationship. Dit beteken dat dit is of ma of pa, broer en suster, kerel en meisie, ex-kerel, ex-meisie, stiefsuster en broer of stiefbroer en suster. Die verskil wat die wysiging ingebring is dat dit fokus op die term domestic relationship. So dit is 'n noue verband of 'n verhouding wat die een met die ander het. Dit sluit in verskillende aspekte, soos dreigemente, 'n gevaar vir die applikant, 'n gevaar vir die applikant se eiendom. Die applikant kom hof toe, vul in die voorgeskrewe vorms. Die hof sal, as die hof bevind dat daar is, soos ons dit in Engels noem, imminent harm is, sal die hof 'n interim bevel toestaan. As die hof bevind dat daar is nie nou imminent harm nie, sal die hof 'n keerdatum gee vir beide partye om dan hof toe te kom, om dan te kom bewys hoekom 'n beskermingsbevel nodig is. Die tweede aspek waar ons ook 'n beskermingsbevel kan kry, is wanneer 'n persoon gearresteer is en daar is 'n domestic relationship, soos kerel en meisie, waar die hof voor die borgaansoek 'n inquiry gaan hou om te bepaal dat 'n beskermingsbevel finaal uitgereik moet word. Die verskil tussen 'n beskermingsbevel wat uitgereik word voordat die hof borg toestaan, is dat dit na die ondersoek in terme van die kriminele of die Criminal Procedure Act, dit is 'n finale bevel. Verskeie plaaslike regsgeleerdes en selfs die Landros het dieselfde bevestig soos meneer Kok. Die wet sien slagoffers as slagoffers. Punt. Postmasburg polisie sien slegs vrouens as slagoffers. Wat belangrik is om te weet dat jy as 'n applikant kan na die hof toe kom, jou naaste hof toe kom, en die klerk van die beskermingsbevel afdeling nader, met die voorgeskrewe vorms invul en daardie leer sal opgemaak word en na die Landros toe geneem word. Die Landros is die een wat bepaling maak dat daar is imminent harm om 'n interim bevel uit te reik onmiddellik, of om 'n keerdatum te gee om te kom redes aanvoer hoekom die bevel uitgereik moet word of aldus nie. Die voorgeskrewe vorms word ingevul deur die applikant. Daar is geen onderskeid in ons wet wat bepaling dat maak in terme van die slagoffer 'n man of 'n vrou is nie. Wanneer die hof bevind dat daar is gronde om 'n beskermingsbevel uit te reik of aldus nie, daai diskresie lê in die hande van die hof.
Maar terug op stasievlak lyk dit of Posmasburg polisie dalk 'n eksklusiewe weergawe van die betrokke wet gebruik. Een wat nog nie amptelik gepubliseer is nie, maar blykbaar prakties toegepas word by Posmasburg polisie. Kenners noem dit nie 'n fout nie, maar eerder 'n kreatiewe interpretasie. Vir nou bly die groot vraag, is beskerming 'n reg vir almal of 'n diens wat afhang van wie by die toonbank staan by Posmasburg polisie, 'n man of 'n vrou? Want in regsboeke is die wet dalk gelyk, maar die toepassing dis 'n ander storie. Posmasburg polisie bevestig opnuut die volgende: as jou girlfriend of jou vrou jou met die flatscreen TV of LC banke teen jou kop gooi, is jy beslis nie die slagoffer nie, maar waag jy dit net om jou hand te lig vir jou girlfriend of jou vrou, is die skoonfamilie by jou hek. Die hele Nagskof se 4 lede, openbare orde polisie van Appington en Kimberley, die duikeenheid, die hondeeenheid, die vingerafdrukeenheid, forensies, die buurtwag en selfs die volledige kerkraad, want net vrouens is slagoffers as dit kom by domestic violence, volgens Posmasburg polisie. En ja, baie vrouens is soms so oortuigend in hulle toneelspel wanneer die polisie opdaag en wanneer die saak voor die hof kom, dat almal glo hulle is inderdaad die slagoffer, want mans word nie gehelp met 'n wettige protection order nie. Dis die eintlike boodskap wat 'n man van Posmasburg nou aan die nasionale polisiekommissaris gestuur het. The DA is calling on the MEC, Mr. Bentley Fuss, to urgently intervene in the sewage crisis in Magareng municipality, where residents in Warrenton are living through sanitation disaster. Raw sewage is flooding homes, yards and streets in areas like A Street, Van Wyk Street and Joubert Street, while Warrenvale residents are also battling in the Ekuseng with sewage backing up into their yards because of blocking drains and failing infrastructure. Families are being trapped in their homes, unable to move safely because streets and properties are flooded with sewage. This is not only destroying homes and property, but also creating a serious health and safety risk for residents. The crisis has been worsened by poor stormwater drainage, ongoing rainfall, collapsing infrastructure, and the municipality's complete failure to respond. Residents have been raising this issue for years, yet they have been left to live in unsafe and undignified conditions. The DA has formally written to the MEC, Mr. Bentley Fuss, to request urgent provincial intervention in the immediate implementation of a disaster management response in Magareng. The people of Warrenton cannot be expected to live in this. Immediate action is needed to contain the sewage flooding, protect residents, and restore dignity to affected communities.